Ek weet nie wie dit vandag moet hoor nie, maar God het dit op my hart gesit om te deel. Daar was 'n tyd in my lewe waar ek heeltemal oorweldig gevoel het. Ek het onophoudelik gewerk, maar nog steeds agtergeraak. Die rekening het aangehou kom, die pryse het net bly styg en ek onthou hoe ek gedink het: Here, hoe moet ek dit alles doen? Ek het skuldig gevoel. Ek was moeg en ek het gevoel asof ek die mense wat ek die meeste liefhet teleurstel. Maar selfs in daardie swaar tyd het God my gesien. Hy het die druk gesien wat ek dra. Hy het die trane gesien wat ek stil gehuil het. En hy het geweet ek het 'n uitkoms nodig. Een aand het ek gebid: God, ek hoef nie 'n wonderwerk te kry nie. Ek het net 'n pad nodig, 'n deur om deur te loop. En stadig maar seker het hy vir my een gewys. Nie net met dramatiese tekens nie, maar met 'n stil geleentheid wat my weer hoop gegee het. Dit was 'n eenvoudige digitale besigheid wat ek vir my eie begin bou het, sonder dat ek tegniese vaardighede nodig gehad het, sonder ervaring en sonder ekstra ure wat ek nie gehad het nie. Iets wat ek kan bou te midde van my ware deurmekaar lewe. En ek glo regtig, God het my daarin gelei sodat ek ander mense ook kan help wat dieselfde gebed bid wat ek gebid het. As jy vir leiding by God gevra het, as jy moeg, bekommerd of oorweldig is en jy bid vir 'n teken, miskien is dit die teken. Kommentaar: geloof. Ek deel graag die presiese blueprint wat vrede en asemruimte terug in my lewe gebring het.